wonder wat van jou geworden. Jij wordt nog zo bij mij spook. Ik weet niet ons rivier gemaakt. Die wereld aan die brand gestook. Hoe is die nachten zoveel stiller? Die daar is zij eigen tal. Maar ons weer was die wille windse blaren. Ons kaarkies leed die hele wereld vol. Tussen treinen, tussen stasies, leed haar basis, net die lege sporen. Tussen treinen, tussen stasies, leer die leeges basis van die onskap naar verloren. Hoe vaak waar het alles begin, die ding van los wees voor die wind. Onthou jy ook die rook, die eiste, die lucht wat in die vaarte blink. Dan denk ek terug aan soveel daad, zoveel staven op die spoor. Ja, daar was voorheen een tijd van treinen. Waar en wanneer het ons dit verloor? Tussen treinen, tussen stasies, leid haar basis, net die lege sporen. Tussen treinen, tussen stasies, leid die lege basis, van die onskuld na verloren. Hoe om te maak tussen stasies. Hoe om te maak as die Here sê, wag. Jesus leer sy disippels, die skrif wat jy nou lees is Handelinge 1 vers 1 tot 11, jy lees het nou en praat een bykie daarover. Jesus leer sy disippels, hy bemoedig hulle, hy gee hulle opdragte, tot op die dag van sy hemelvaart. En dan sê hy vir hulle, nou gaan julle die wereld verander, julle gaan in die wereld ingaan, en julle gaan die evangelie verkondig, en wat nie alles aan my saam gaan, hulle is soos reesiesperre wat in wegspringhokke staan en sê, nou wanneer? En hy sê, gaan wag. Sê weer, gaan wag. En dis die moeilikste ding, want hy het nie vir hulle gesê, gaan wag 10 dae nie, hy sê, gaan wag. Ad infinitum, wag totdat, wag totdat. Iemand staan voor in die supermarkt en wil eers al hulle rekeninge betaal en wil geld deponeer en geld trek en het jy al ooit gesê, kom net 'n bietjie, kry net 'n bietjie lewe. Ek het al vir my rekenaar sê, inteendelik sê baie vir hom, elke dag. En vir die internet. Want wie hou van die woord wag? Die tyd tussen die ontvang van 'n belofte en sy vervulling. Die tyd tussen die een siklus waarin jy is en die volgende een. Die een seisoen en die volgende een. Dis presies waar ons dan in hierdie teks is, waar Jesus vir hulle sê, hier is die plan. Julle gaan het doen. So gaan wag. En dan moet een mens dalk vir jouself die vraag afvra, hoe wag een mens? Deur net in die lig in te staar en te wag vir beter dae, of passiewe niks doen, of hoeveel maal het jy al foute gemaak, omdat jy nie kon wag nie? Hoeveel maal het jy al droog gemaak, omdat jy nie gewag het nie? So, hier is wat hulle doen, en ek dink hier moet ons een bietjie met mekaar oor gesels. As jy nou weer Handelinge 1 vers 1 tot 11 mooi kyk, dan sien jy paar goed belangrik is. Die eerste ding wat hulle doen is, hulle bid, terwyl hulle wag. Gebed en smeking en danksegging. En dis die eerste groot les wat jy moet leer. Tussen treine en tussen stasies moet jy kontak hou met die Here. Dis die heel belangrikste ding. Bly in gesprek met die Here. Hulle het volhard in gebed. Dit beteken, dit was hulle prioriteit. Konstante, aanhoudende gebed. Want bid kom voor enige iets anders. Gebed is 'n wonderwerk.
Wanneer ons bid, communiceer ons hier uit die natuurlijke realm met die bonatuurlijke realm. Jy praat met die Heer en die Heer hoor. En ek kan praat oor my versoeke, my behoeftes, my vrees, my frustraties en my verlange met een levende, liefdevolle God wat my gemaakt het zodat ek gevul kan wees met die Heilige Gees. So, kyk mooi hierso. Hulle bid nie dat die Heere iets moet doen nie. Dis nie die hoofdoel van gebed nie. Ek dink net daarover kan ons al baie lang met mekaar praat. Godse hoofdoel met gebed is dat die Heere nie iets vir ons sal doen nie, maar dat die Heere met ons iets sal doen. Dis nie om die Heere te beweeg, dis om ons te beweeg. Dis nie om die Heere te verander, dis om ons te verander. Dis nie om vir die Heere te sê wat hy nie weet nie, maar dat die Heere vir ons sal sê wat ons nie weet nie. So, dis die eerste ding. Tweede ding is, hulle was eendragtig by mekaar. Die disippels het hierdie by mekaar ding gedoen. En dis verskriklik belangrik, dat jy moet weet, dat jy nie alleen ergens op 'n eiland is nie, maar dat ons in 'n familie is. En Finansie en Vlijmskerp is, jy deel van 'n groep, jy is deel van 'n familie. Hulle het allemaal eendragtig volhard saam. Ek glo aan saam wees. Ek glo aan die onderlinge bijeenkomste. Ek glo aan ons Sondag celebrations. Ek glo aan ons Vlijmskerp groepe. Eendragtig beteken one accord, one heart and one mind. En die derde ding is, dalk die heel grootste les hiervan is, hy sê vir hulle gaan wacht totdat julle aangedoen word met krag, want julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. So die heel grootste les is, jy wacht nie op 'n plan nie, jy wacht nie op iets om te gebeur nie, jy wacht nie op 'n deurbraak nie, jy wacht nie op 'n verandering nie, jy wacht vir 'n persoon. Jy wacht vir die Heilige Gees. So moenie 'n ervaring verwag nie, verwag 'n persoon. Die Heilige Gees gee die ervaring, hy gee jou krag, so, in die tussentijd moet jy op 'n plek wees en in 'n gesindheid waar die Heilige Gees met jou kan praat. Vertrou die Here, lewe met 'n verwagting, lewe in verwagting en praat 'n bietjie met mekaar oor hoe kan ons hierdie drie goed prakties toepas, sodat ons hierdie tyd waarin ons wag dat die Gees van die Here moet opdag, konstruktief kan gebruik.